Goeiemôre almal. Net so vinnige gedagte. Staan op met hierdie lieflike sonskyn buite op die stoep. My klein kind lê op die bank en slaap. Die voeltjies wat sing. Wow, wat 'n dag. Psalm 118 vers 24 sê this is the day that the Lord has made. Let us be glad and rejoice in it. Een vertaling sê we will be glad and rejoice in it. So ek sien twee dinge. Ek sien 'n dag wat die Here gemaak het, aan die ander van God se kant af. Het hy vir ons hierdie lieflike dag gegee. En die ander een is ons gedeelte. Let us rejoice and be glad in it. Maak 'n keuse vandag. Wees bly in die Here. Wees vol dankbaarheid vandag. Ek dink aan die ouens wat fietsry, Jean en François en Mark, nog ouens van die gemeente wat vandag fietsry hier van Maasbri tot deur onder in Eyserfontein. Wat 'n lieflike dag om dit te doen. God het ons asem gegee, het ons krag gegee, het ons genade gegee om nog 'n dag in sy naam te spandeer. Kom ons kies vandag om te rejoice, to be glad in it. Kom ons wees dankbaar vir klein dingetjies. Kom ons jubel en juig vandag in die Here. Kyk hoe verander jou dag as jy fokus om sy naam groot te maak, om hom te verheerlik, om just to be glad and just to rejoice in it. Mag jy 'n awesome dag hê. Mag jy dit geniet. Geniet die Here, geniet hierdie dag wat hy vir ons gemaak het. Vat die geleentheid vandag en jubel en juig aan hom. Blessings.